Ek is hier so in die Noord-Kaap, 60 kilo's voor Graaf Renet, hier langs die N9. Verskriklike mooi dag. En ek dink dit sal ideaal wees vir al die boodskap wat ek vanavond met julle wil deel in hierdie tipe om setup, excuse vir die Engels, te kan doen. En voor ons begin, kom ons sluit die oë. Hemel Vader, terwyl ons nou net bietjie wil gesels vanavond, vra ek net dat u ja, die woorde sal seën en tot ons harte sal spreek en ons gedagtes opwaarts sal lei na u toe. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Ek het vanoggend 2 uur op pad geval en dis kom my hare so wild lyk. Soos julle sal verskoon, gaan ek 'n hoed aantrek en net 'n bietjie die son ook uit my oë te hou terwyl ek 'n bietjie deel wat ek graag wil deel. En dit wat ek wil graag wil deel, ek wil julle bietjie uitdaag vanaand dat julle van hier af, nadat julle die boodskap gehoor het, aan julle eie punte sal gaan dink van God en in die dieper kamers gaan grou. Soos wat die skrif vir ons sê, as ons vir hom soek soos silwer en goud, sal ons hom vind. En dan word ons gaan vind daai dieper betekenis van iets wat vir jou uitstaan van God. En ek wil graag bietjie deel presies daai punt wat vir my iets wat van my van God uitstaan. Nou byvoorbeeld as ons die skrif oopmaak en ons gaan na Genesis 1 toe, bevind ons die skepingsweek en interessant genoeg vind ons daarso hoe God lig skep. En dis nie natuurlik sy eie lig nie, want hy sê laat daar lig wees, so hy skep lig. En hy skep lig voordat hy die son skep. En wat interessant is, 'n paar dae later gaan skep hy die oorsprong waar lig vandaan kom. En dis asof hy sy vir ons wys dat hy is die skepper agter skepping. Dat hy basies lig eers skep voor hy die son skep. En ek vra altyd myself die vraag, wat is moeiliker vir God sou gewees het om die son te skep uit niks uit of om lig te skep sonder die son eers daar is? Altyd val in dieselfde kamp. En dit is 'n eienskap van God vir nogal iets wat my hartsnare trek. 'n Ander verhaal wat ek baie keer aan dink, wat vir my nogal uitstaan is, die verhaal van die man wat 'n eenvoudige gebed gedoen het. En basies wat hy vir God gevra het was, laat die son stil staan. En God het die son laat stil staan. Nou, dit klink groot, want dit is groot, hy het die son laat stil staan. Maar as ons dit regtig gaan analiseer, wat daar plaasgevind het, ons weet nou tans met die wetenskap dat ons aarde draai om sy eie as om so 1000 myl per uur. Nou, nie net dit nie, die aarde draai om die son 67.000 myl per uur. So natuurlik nou, omdat ons weer die aarde om die son draai en nie die son om die aarde nie. Om die son te laat stil staan, wat God moes gedoen het is hy moes letterlik die aarde laat ophou draai. Nou, net soos Newton se wet ons leer, die wet van traagheid, wat tegnies moes gebeur het toe die aarde laat stop teen daai spoed is, poep, pieuw, mense alles op die aarde moes letterlik van die aarde af gevlieg het. Soos wat die wet van traagheid ons leer. Maar dit het nie. So wat God basies gedoen het, hy het nie net die aarde laat stil staan nie, ook nie die aarde laat stil staan om die son nie. Hy het alles in plek ook gehou. So daai eenvoudige gebed soos laat die son stil staan. Ons praat eers van die ander verhaal waar die son moes teruggekeer het nie. Daar wat betrokke was om dit te kon laat gebeur het, is verby ons vermoë van denkwyse. En dit was net om 'n eenvoudige gebed te beantwoord. Maar dit wat ek vandag wil deel met julle, wat vir my nogal baie uitstaan van 'n eienskap van God, vind ons in die volgende vers, Hebreërs 13 vers 8. En dit sê die volgende, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Nou wat beteken dit? Dat God is dieselfde. God is 'n konstante. Hy is nie veranderlik nie. Met ander woorde, God is wie hy was van die begin af en God sal wees wie hy is tot die einde, vir ewigheid. Nou, hoekom is dit so belangrik vir ons geloof? Hoekom is dit so belangrik vir my geloof? Nie net vir die hier en die nou nie, maar vir wat kom. En dit is veral 'n punt wat ek wil aanraak, wat ek in daai myn wil ingaan, gaan grou. Want ons baie keer van ons gebede het te doen met nou, wat verstaanbaar is, en ons vraag het te doen met nou, en ons hoop het te doen met wanneer hy kom, dat ons hier van hierdie slegte wêreld, die sondige wêreld, dit kan uiteindelik verdwyn en dit tot rus sit. Maar wat van 'n miljoen jaar van nou? Of 'n biljoen jaar van nou? Of 'n triljoen jaar van nou? As God nie dieselfde is nie, is daai vrees, gaan daar altyd 'n vreesfaktor wees dat hy kan by 'n punt kom waar hy besluit het,
dit was niet die moeite waard nie. Dit was nie die moeite waard geweest om door al die leiding te gaan, om julle te red nie. Ek denk dis tyd julle terugkeer, stof toe. Julle verdien hierdie nie. Met andere woorde, as God een veranderlijke kon geweest het, zou daar altijd een twijfel binnen ons kon gevind geword het, dat is hy rarig lief vir ons. Of gaan daar ooit een dag kom, wanneer hy nie meer lief vir ons is nie. En daarom hierdie eenvoudige vers, wat sê dat God is dieselfde, en dus kom ons ook moet besef, om te sê dat God van die Oude Testament, en God van die Nieuwe Testament, moet nie selfe God wees. Want as daar veranderlik plaasvind, kan hy selfe veranderlik ook naar die teenoorgestelde kant toe gebeur. Nou dit is my, hierdie gaan paar, saam met die tweede vers, en dit vind ons in Hebreërs 6 vers 18. Daar is nou twee dinge, wat soos 'n paal bo water staan, en nooit verander sal kan word nie. Daar is die belofte van God en die eed wat hy geneem het. En God kan nie lieg nie. Dit is, ek denk is iets wat ons baie keer van selfspreker net vat, dat God nie kan lieg nie. Maar besef ons die implikasie van die karaktereienskap dat God nie kan lieg nie. Dit beteken dat elke woord wat van God se mond afkom, is waarheid. En is natuurlijk, dit spreek van self. Maar wat het verder vir ons sê is net, dat wanneer ons hy vir ons een versekering gee, nie net van die beloftes vir nou nie, want as al sy beloftes nou vervul word, net soos wat het nou voor in die ander punt uitgewys het, wat van oor 1 triljoen jaar van nou, beteken hy nog steeds dieselfde constante bly. So die twee verse loop eintlik hand in hand saam. Die feit dat God nie verander nie, beteken op dieselfde tyd dat God ook nie kan lieg nie. Hy is wie hy is. En hierdie twee punte vind hulle self gegrond in die groot eienskap van God, wat sê, God is liefde. Omdat hy liefde is, kan hy nie lieg nie, sal hy altyd die waarheid spreek. Omdat hy liefde is, sal hy altyd die constante bly, en nie verander nie. En op hierdie twee themas is wat ons geloof eintlik dan juist gebaseer word, ons vertrouwe in hom geplaas word, dat al het ons nie altyd die antwoorde nie, kan ons die versekering hê dat God bly wie hy is. Hy is daai vaste koers. Nie net die vaste koers in tye van wanneer dit sleg gaan nie, maar die tye van wanneer dit gaan goed gaan. Die tye wanneer hierdie wêreld tot 'n einde gekom het en die nuwe wêreld geskep word. Die tye wanneer ons oor 1 triljoen jaar of 1 biljoen jaar of vir 'n ewigheid hier staan, dat ons die sekerheid gaan hê dat daar nie op dag gaan kom waar hy sê dis nou maar klaar. Dit is waar ons geloof plaas. In daai tipe God. Daai is ons God. En die dieper betekenis van dit is gaan soveel weier, maar ek nie veel tyd nou om te gaan nie, maar is net wanneer ek myself bevind in sulke geleenthede waar ek God se grootheid sien, dat ek net weer eens besef dat tog hierdie mag groot wees, maar sy karakter is soveel groter. En dis nie 'n cliché saying wat ek daar sê nie, dis 'n werklikheid. Want dit is een van die dag waarin ons geloof plaas. Dis in daai eienskappe van God. Want as God enigszins 'n ander tipe God was, 'n tiran, hoeveel sou ons nie moes gevrees het nie, veral met 'n wese met soveel mag en krag. Maar nou dis 'n God wat ons aanbid, wat nie net wêrelde inspreek nie, maar wat 'n konstante is. En nie net 'n konstante is nie, dis 'n God wat konstant lief het. Wat verder nie eens kan lieg nie. Dis die God wat ons aanbid. So ja, dis my uitdaging vanavond vir julle, dat julle eie eienskappe van God sal gaan vind, en regtig net diep daarin grou, en bietjie die naweek oor God, en wie en wat hy is, sal peins en bedink. Dankie vir die geleentheid. Verskoon tog al die geraas daar van die karre wat verby ry, maar ja, ek hoop julle dit geniet. Kom ons sluit af met gebed. Hemelvader, dankie dat ons u naam kan aanroep. Dankie dat daar God soos u is. Maar Vader, meer bo als, dankie dat u ons lief het, dat u een liefdevolle God is. Ek vra die dinge nie dat ons verdien nie, maar alleen in Christus Jesus Christus se naam. Amen.